Goed, vandag gaan ons kyk na eksponente, derde magte, vierkantswortels en derde magswortels van algebraïese terme. Die eerste voorbeeld wat ek saam met jou gaan doen, lyk soos volg. Minus 3 maal met 2x alles tot die mag 2. Nou wat belangrik is om te onthou, voor hierdie hakkie het ek 'n minus 3, maar aan hierdie hakkie vas het ek ook 'n eksponent van 2. En ons volgorde van bewerking sê dat eksponente word eerste gedoen. Goed, so ek gaan eers daai eksponent van 'n 2 gaan uitwerk deur my eksponentwette wat ek weet toe te pas en dan eers gaan ek die minus 3 gaan inmaal. Goed. Hoe werk my eksponentwette nou weer? Die eksponent wat buite die hakkie staan, moet met elke getalletjie binne in die hakkie sy eksponent gemaal word. So die 2 het 'n eksponent van 1 en die x het 'n eksponent van 1. So die 2 eksponent buite moet met die 2 se eksponent en met die x se eksponent gemaal word. So dit gee dan vir my 2 tot die mag 2 x tot die mag 2. So daar het ek eers die eksponent gedoen. Nou, voordat ek die minus 3 kan inmaal, moet ek eers gaan uitwerk wat is 2 tot die mag 2. En ons weet 2 tot die mag 2 beteken 2 maal 2 wat 4 is. Goed, en nou kan ek gaan sê, goed, minus 3 maal met 4x kwadraat, die minus 3 maal met 'n positiewe 4 geef my minus 12, en die x kwadraat bly daar. Goed, die volgende voorbeeld, minus 3x kwadraat, alles tot die mag 3. Nou, dit is belangrik om te onthou, dat daai 3 in die eksponent beteken daar is 3 identiese hakkies wat met mekaar gemaal word. Goed. So wanneer ek moet gaan uitwerk wat die teken van hierdie antwoord gaan wees, moet jy onthou dat 'n minus maal 'n minus vir my 'n positief gee, maar 'n positief maal nog 'n minus gee vir my 'n negatiewe antwoord. So die antwoord van hierdie hakkie moet daai minus ook 3 keer met mekaar gaan maal en daarom bly die antwoord dan 'n minus. Goed, die 3 het 'n eksponent van 1 wat met die 3 buite gemaal word, so dit word 3 tot die mag 3. X tot die mag 2, die 2 en die 3 gaan maal met mekaar, so dit gee vir my x tot die mag 6. 3 tot die mag 3 kan ek gaan uitwerk, so ek moet, so dit gee dan vir my minus 27x tot die mag 6. Goed, die volgende voorbeeld, die vierkantswortel van 25x kwadraat minus 16x kwadraat. Omdat daar 2 terme onder my wortel is, mag ek nie my wortel gaan deel en dit apart gaan skryf nie. Alraai, jy moet altyd eers vereenvoudig onder die wortel. Goed, soos ek kan sien, 25x kwadraat minus 16x kwadraat. Dit is gelyksoortige terme. X kwadraat, x kwadraat, dieselfde soort. So 25x kwadraat minus 16x kwadraat gee vir my 9x kwadraat wat dan onder die wortel is. En nou, omdat ek net een term onder die wortel het, kan ek die antwoord gaan bereken. En ons almal weet, die vierkantswortel van 9 is 3. En as daar niks staan by die wortel nie, staan daar eintlik 'n invisible 2. En om veranderlikes se wortels te bereken, kan ek die eksponent gaan deel met die tipe wortel. So 2 gedeel deur 2 gee vir my 1 en daarom word dit net x tot die mag 1. Want onthou, 3x maal met 3x gaan weer vir my 9x kwadraat gee. Goed, voorbeeld
4 het ek nou 'n derde magswortel van 'n negatief. Onthou, as dit 'n onewe wortel is van negatiewe getalle, dan kan ons dit bereken, maar sodra dit 'n ewe wortel is van negatiewes, dan kan ons dit nie bereken nie. So, kom ons begin. Die derde magswortel van minus 64 gaan minus 4 wees. Hoekom? Minus 4 maal minus 4 maal minus 4 gee weer vir my minus 64. A tot die mag 9. Wat maal wat maal wat gee vir my A tot die mag 9? Jy vat sy eksponent van 'n 9 en jy gaan deel dit met die tipe wortel wat 'n 3 is. So 9 gedeel deur 3 gee vir my 3. So dit beteken A tot die mag 3 gemaal met homself 3 keer gaan weer vir my A tot die mag 9 gee. B tot die mag 6, 6 gedeel deur 3 gee vir my 2. So dit beteken B tot die mag 2, 3 keer met homself gemaal gaan weer vir my B tot die mag 6 gee. Goed, en dit was jou kwadrate, derde magte, vierkantswortels en derde magwortels.